As jy nie met jou eie tools werk nie, dan wanneer as jy iemand se tools leen, rus die verantwoordelikheid op jou dat jy die tools in dieselfde kondisie terug besorg wat dit gegee was aan jou. Daar's mense wat hulle lewe verloor weens ek gebruik die verkeerde tools. Ek wil 'n woord los vir die seun en mamma en dogter van die huis. 'n Lekker woord los. Gebruik die tools van die huis. Ja, nie ander tools. Moenie louter water se tools gebruik nie. Kan jy dieper gaan? Elke tool wat jy gebruik is gekoppel aan 'n sekere region se environment. Elke tool wat jy gebruik is gekoppel aan 'n sekere streekse klimaat. Nou as jy nou maar dort, jy sit met 'n Edo se tool in jou hande, jy gaan dat nie maak nie, omdat die tool wat jy gebruik is nie vir die omstandighede gekoppel. Ek wil oma dorp se familie bemoedig. Gebruik oma dorp se tools vir oma dorp se saak. Moenie Patensie se goed gebruik of San Francis Bay of Louterwater of Hakkie se tools gebruik nie, because why, dis gevaarlik ook. As jy geleende tools kry, jy weet nie uit watter hande. Ek kom met jou. Jy weet nie deur watse kanale die tools gebeweeg het nie. Maar as jy die tools van die huis gebruik, is jy wel vertroud. Ja. As hy so leef, weet ek weet hoekom hy so. As hy daar is, ek weet hoekom hy maak so, because why, ek ken die huis se tools. Ek wil afsluit. Amen. Ek wil afsluit. Ek wil afsluit. Maak seker as iets gebeur in jou lewe, dat jy die waarheid vertel. Ja. Aan die man van die Here. Ja. Baie mense maak dit nie. Baie seuns en dogters val uit op die pad. Weet jy waarom? Is nie omdat die man van die Here onbekwaam is nie. Amen. Is omdat wanneer hy na vore kom en sê, my probleem is ek is werkloos. Maar nou kom ek by apostel, my buurmense pla my geweldig, ek kan nie slaap in die aand nie. Nou bid ek vir die buurmense en jy bly unemployed. Baie mense val uit op hierdie wedloop is omdat die waarheid ontbreek baie seuns en dogters. Dis uiters belangrik as jy wil gered word of as jy die open wil behou, dat jy die waarheid moet praat. As daar vandag seuns en dogters is wat iets verloor het op hierdie wedloop, wil ek die invitation gee na die feesviering van vandag. Praat die waarheid met jou leier. Praat die waarheid dat dinge vir jou kan in orde en in lyn begin te beweeg. Maar die waarheid, baie goede val uit mekaar uit. Want jy kry baie gelowiges wat expert is op liegtery. As die man oopmaak, dan sê hy, oh, dit. Maar dit is ver van die waarheid af. En dis hoekom die waarheid kan nie by jou kom nie, want jy ken nie die waarheid nie. Ek wil afsluit. Praat die waarheid, dat daar kan lewe kom in jou lewe. Kyk. Die seuns kon geliefd het. Hoor jy, as jy iets by iemand leen en dit raak weg of dit gedem is, dan wil ek het al wegsteek. En ek wil nie vir apostel Bessie my, ek het sy lamp vriend gemaak. Nou loop en soek jy maniere om dit oor te dra. Maar die seuns besef die waarheid en die vermoë om jou vry. Die waarheid maak alle mense vry. Die waarheid gee lewe. Vas. Heterheid bring koekoe in die kerk. Heterheid bring verdeeldheid in die huis van die Here. Heterheid bring opbreek in mense vriendskappe. Dank die Here. Ek dank die Here. Ek is by die huis waar die waarheid gepraat word. En kom maar sê vir die benefit of the doubt, as hy een is wat die waarheid praat, change jou houding vandag teenoor die man en vrou van die Here. As hy een is, moenie vandag kom nie. Vandag is feesviering. Gaan later in die week, sê apostel of daddy of mommy. Ek het laas jaar met ek gelieg. Oor die saak dat ek die deur kry. Waarheid gee lewe. En toe die waarheid vertel. Het is belangrik vir 'n aktiewe leier. As jy nie aktief is, kan jy nie vraag vra waar het gebeur. Jy kan leier wat is nie weet wat is sy kerk se kondisie nie. Jy kan leier wat is nie weet. As iemand vir jou vra, hoor maar hoe lyk die week se program? As jy hoor maar ek mag goed eens by my sekretaris hoor wat die week se program. Here van hy man slip down.